Die kinders kyk na die reënboog wat hulle gemaak het. Dit lyk nie heeltemal reg nie. Fred vra vir Nadine, is jy seker jy weet hoe om met die rekenaar te werk? The children looked up at the rainbow they had made. It didn't look quite right. Fred called to Nadine, are you sure you can use that computer? The question, waarna het die kinders gekyk? I would like you to answer this question in the past tense. Make use of a full sentence. The question, waarna het die kinders gekyk? Let's read the piece again. Die kinders kyk na die reënboog wat hulle gemaak het. Dit lyk nie heeltemal reg nie. Fred vra vir Nadine, is jy seker jy weet hoe om met die rekenaar te werk? Waarna het die kinders gekyk? Die kinders het na die reënboog gekyk. Can you see that we put het in the place of the verb kyk? And the verb kyk moves to the end of the sentence and you add ge. Die kinders het na die reënboog gekyk. Die reënboog is verkeerd gemaak. Eers gaan het reguit op, dan gaan het reguit oor en dan weer reguit af. Ag nee, sê Fatima, dit lyk soos 'n blok. Almal staan en kyk na die reënboog. Kinders hardloop na hulle mamas en papas toe. Kyk die snaakse reënboog, sê hulle. Dit lyk reg uit. Ons het nog nooit so 'n reënboog gesien nie. The rainbow didn't look right. First it went straight up, then it went straight along, and then it went straight down. Oh dear, grasped Vanina. It's got straight sides. Everyone stopped to look at the rainbow. Children ran to their mums and dads. What a funny rainbow! They said, it's got straight sides. I've never seen one like that before. Kom ons kyk na die vraagie. Juffrou wil hê dat jy die sin in die verlede tyd sê. Die sin is, almal kyk na die reënboog. Die werkwoord is, kyk. Kyk moet na die einde van ons sin gaan en in die plek van kyk kom, het. Dan klink dit so. Almal het na die reënboog gekyk. Kom ons lees weer. Die reënboog is verkeerd gemaak. Eers gaan dit reguit op, dan gaan dit reguit oor en dan weer reguit af. Ag nee, sê Fatima, dit lyk soos 'n blok. Almal staan en kyk na die reënboog. Kinders hardloop na hulle mamas en papas toe. Kyk die snaakse reënboog, sê hulle. Dit lyk reguit. Ons het nog nooit so 'n reënboog gesien nie. Die ander reënboogmakers is besig om koffie te drink. Hulle kyk by die venster uit. Almal staar in die lug op. Ag nee, sê die reënboogmakers. Wat het Fred nou gedoen? Hulle hardloop uit, maar die reënboogmasjien is weg. Ag nee, sê die reënboogmakers, waar is Fred? Daar is nou net stukkies reënboog in die lug. Wat 'n snaakse reënboog, sê almal. The rainbow makers were having a cup of tea. They looked out of the window. Everyone was staring at the sky. Oh no, said the rainbow makers. What has Fred done? They ran out into the road, but the rainbow machine had gone. Oh no, said the rainbow makers. Where has Fred gone? In the sky was a broken rainbow. What a funny rainbow! Everyone said.
Die sinnetjie wat juffrou wil hê jy moet in die verlede tyd sê is, hulle kyk by die venster uit. As ons dit in die verlede tyd sê, soek ons die werkwoord. Die werkwoord is kyk, in die werkwoord se plek sit ons het, en die werkwoord skuif na agter met g. So, hulle kyk by die venster uit voort, hulle het by die venster uit gekyk. Kom ons lees. Die ander reënboogmakers is besig om koffie te drink. Hulle kyk by die venster uit. Almal staar in die lug op. Ag nee, sê die reënboogmakers. Wat het Fred nou gedoen? Hulle hardloop uit, maar die reënboogmasjien is weg. Ag nee, sê die reënboogmakers. Waar is Fred? Daar is nou net stukkies reënboog in die lug. Wat 'n snaakse reënboog, sê almal. Die reënboog verander weer. Hierdie keer is dit gedraai en baie helder. Ek hou van hierdie een, sê 'n klein seentjie. Dit lyk so mooi. The rainbow changed again. This time it was twisted and it was very bright. I like that one, said the little boy. It looks wonderful. Kom ons kyk na ons sin wat ons in die verlede tyd gaan omskakel. Hulle kyk in die lug op. In the past tense, we move the verb to the back of the sentence. And in the place of the verb we add het. So hulle kyk in die lug op word hulle het in die lug op gekyk. Onthou, in die verlede tyd sit ons die woord het in die werkwoord se plek. Die werkwoord kry g by en skuif na die einde van die sin. Remember, in Afrikaans, in the past tense, we add the word het in the place of the verb. And then the verb gets g and we move it to the end of our sentence. Let's read the page. Die reënboog verander weer. Hierdie keer is dit gedraai en baie helder. Ek hou van hierdie een, sê 'n klein seentjie. Dit lyk so mooi.